Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend. En kind van God, het jy al agtergekom dat dit is baie keer vir mense moeiliker om dankie te sê as wat dit makliker is om net te vra. Dis hard, né? Nee? Maar ongelukkig is dit die waarheid. Ek dink baie van ons het dit al agtergekom dat, jy weet, iemand vra vir jou iets en as jy dit gee, daai dankie is 'n verpligte dankie. Dis 'n dankie wat net moet van jou rug afkom. En kind van God, dit is iets wat ons nie moet doen nie. 'n Opregte dankie kan soveel vir iemand beteken. Weet jy, as jy vir iemand vra, kan jy my asseblief help? En hulle help jou met wat jy ook al gevra het en jy sê, my boetie of my sissa, baie, baie dankie, ek waardeer dit. Weet jy, daai opregtheid in jou stem, daai opregtheid in jou oë, gaan vir daai persoon meer beteken as wat dit vir jou beteken het. En daar's soveel verse in die Bybel waar Dawid en ander skrywers van psalms vir God gedurig geloof en prys het. In 1 Kronieke 16 vers 34 staan daar, loof die Here, want hy is goed, sy goedertierenheid ken geen einde nie. Dieselfde staan geskrywe in Psalm 107 vers 1, 136 vers 1, 118 vers 29. Elke een sê, loof die Here, want hy is goed, sy goedertierenheid ken geen einde nie. Nou kind van God, as ons so gelukkig voel wanneer iemand vir ons dankie sê, hoe dink jy moet God nie voel wanneer ons net stil staan en ons sê, Here, dankie dat ek die voorreg het om hierdie dag te betree. Vader, dankie dat ek die voorreg het om te kan loop waar ek nou is. Vader, dankie dat ek kan sien wat om my is. Vader, dankie vir dit waarmee U my seën. En kind van God, al is dit nie baie nie, al is dit iets kleins, weet jy, dit is waar dankbaarheid begin, in die kleinste dingetjie. En so gaan jy net geseën word met meer en meer en meer, want God sien daai dankbare hart van jou. Mag ek eerlik wees, dis nie moeilik om dankie te sê nie. Dis regtig nie moeilik nie. So kom ons maak 'n punt daarvan, om meer dankie te sê, om makliker dankie te sê, as wat ons makliker vra, of wat ons meer vra, as wat ons dankie sê. Wat dink jy, my boetie en sissa? Gaan ons dit toepas hierdie naweek? Gaan ons dit vat en ons eie maak? Kom ek bid vir ons vir die naweek. Vader, ek wil bid en vra dat ons asseblief meer sal dankie sê. Dat ons meer, Vader, daai opregtheid, daai opregte waardering sal hê. Vader, dis al wat ek vra. Verder wil ek vir U dankie sê. Dankie vir hierdie week waar U ons deurgedraai het. Dankie dat ons bevoorreg is om nog 'n dag te kan betree. Dankie vir die voorreg dat ons 'n naweek kan hê. Vader, vir alles waarmee U ons seën, vir alles wat U vir ons gee, ons sê vir U so dankie. Baie, baie dankie daarvoor, Here. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen. Julle moet 'n baie, baie lekker naweek hê. Kyk mooi na julleself en onthou, Jesus is baie, baie lief vir julle. Tot Maandag toe. Totsiens julle. Bye bye.